Hallo julle en baie welkom by vandag se Lux Mundi eediens. Ek hoop het gaan nog rarig goed met julle en dat julle allemaal nog moed hou in hierdie onsekere en onstuimige tye. Ons is tans bezig met die opwindende reeks oor 1 Petrus. En Frikkie het laatst ek met julle gepraat oor 1 Petrus 1 en vandag gaan ons bietjie verder indelf in 1 Petrus 2 in. Maar voor ons dit doen, kom ons raak net eers stil en ons praat met die Here. Here, dankie dat ons die voorreg het om vandag weer hier in hierdie kuberruimte as geloofsfamilie by mekaar te kan kom. Here, waar elkeen daar by hulle eie huis afsonderlik is, as gesin of dalk alleen, dat hulle harte net oopgemaak sal word vir die boodskap wat u vandag vir hulle wil bring. Wees ook met elkeen van hulle dat hulle u liefde sal ervaar deur hierdie diens en dat hulle net sal weet u is daar saam met hulle deur elke oomblik van elke dag. In u groot en heilige naam. Amen. Vandag lees ons uit 1 Petrus 2 vers 1 tot 10. George Andrew gaan vandag vir ons uit die 2020 vertaling lees en julle is ook welkom op die skerm saam met ons te volg. Lê daarom alles wat sleg is en alle bedrog en geveinsheid en jaloesie en alle geskinder af en smag soos pasgebore babatjies na die suiwer geestelike melk sodat julle daardeur kan groei met die oog op julle verlossing. Nou dat julle die goedheid van die Here gesmaak het. Kom na hom toe, die levende klip wat wel deur mense afgekeur is, maar voor God uitverkore en vir hom kosbaar is. En laat julle as levende klippe opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring waardeur Jesus Christus vir God aanneemlik is. Daar staan immers in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n klip, 'n hoeksteen, uitverkore en kosbaar, en wie in hom glo, sal verseker nie beskaamd staan nie. Daarom is hy kosbaar vir julle wat glo, maar vir ongelowiges geld, juis die klip
wat die bouwers afgekeerd het, het de hoeksteen geword. En een klip waar mens struikel, ja, een rots dat mens laat val. Hulle struikel, omdat hulle aan die woord ongehoorsam is. Hulle was daartoe bestem. Julle echter is een uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom, een heilige nasie, een volk wat aan God behoort, zodat julle die deugde kan verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het, na sy wonderlijke lig. Julle wat nie eers een volk was nie, maar nou volk van God is, wat eers nie ontferming ontvang het nie, maar nou ontferming ontvang het. Dankie George vir dit. Nou voordat ons begin, gaan ons net eers gou 'n video kyk, net om julle gedagtes 'n bietjie aan die gang te sit. Who are you? What is your identity? What voices are you listening to? Let me explain. Do you ever find yourself thinking, I'm such a loser, I'm a fraud, I'm a failure, I'm so stupid, I can't do this? Do you ever look at other people and think, they are so much better than me? And do you ever look in the mirror and think, I am so ugly? Let me ask you, do you think that's the voice of the Lord Almighty talking, or is that the voice of something or someone else? Listen closely to what the Word of God says about you and your identity. It says that you belong to Him. That you are a child of the King, a disciple of the King. It says that you can approach Him in freedom and confidence. You have access to His throne. In fact, you are seated next to Him. The Word of God says that you are made righteous through Him and that you are loved by Him. Do you understand that? The Sovereign King accepts you. You are befriended by Him, chosen by Him, completed by Him. You are united with Him and you are His child. Because of that, you can spend eternity in His presence. Do you understand the fullness of that? You have been given everything by Him. The Word says you are healed by Him, you're hidden in Him, defended by Him, and guided by His holy presence. You are one with the Creator of all things. You are one with the Almighty God. You are one with Him. You're established and anointed by Him. You are His workmanship and He cherishes you. Listen to this. You have been given a spirit, not of fear, but of power and boldness and a sound mind. You cannot be separated from His love, which goes on and on and on. You are saved and sealed by Him, sanctified and justified by Him. You are redeemed, you are cleansed. You can live in peace and freedom, knowing that you are living in the grace of God, which He freely pours over your life. You can live in confidence, knowing that you were bought with His blood. You were buried and baptized into His death, and you've been raised up by Him into His new life. You are made alive by the King. So don't cheat us out of your contribution. By living a life that is based on unhealthy self-perspective. Give us what you've got. Give us this new creation you are in Christ. Show us your true identity. Thank you.
Soos julle dalk kon agterkom, gaan ons vandag oor identiteit gesels. Dit is nou wel nie die gewone identiteit soos wanneer jy na jou groen identiteitsboekie kyk nie. Jou identiteit is ook nie dit wat mense sê jy is nie, veral nie in vandagse samelewing nie. Nee, ons gaan meer spesifiek praat oor geloofsidentiteit en ook hoop wat inskakel by ons maandthema met hoopidentiteit. Ek weet nie of dit vir julle ook so opvallend was as wat dit vir my was toe ons hierdie stuk gelees het nie. Die hele gedeelte praat kort oor klippe. Die lewende klip, die klip in Sion, die hoeksteen en die klip wat die mens oorval. Nou wat is identiteit? Almal van ons het 'n identiteit. Dit wat my en jou uniek maak. Toch is daar tye wat mens onseker raak oor 'n mens se identiteit. Nou, in ons identiteit is daar ook onderafdelings. Mens kan dit amper soos volg indeel. Jou persoonlike identiteit, jou identiteit by die huis, by die werk, as jy saam vriende is, en ook jou identiteit by die kerk. Nou, jou identiteit sê wie jy is. Dit kom na vore in jou houding, gewoontes, praktyke, dit wat jy doen. Nou, hierdie praktyke vloei uit jou identiteit uit, maar het kan ook jou identiteit vestig en versterk. Deur die jare ontwikkel en vestig ons eie unieke identiteit, en met dit begin ons ook onbewuslik op sekere aspekte bou, wat ons dink deel van ons identiteit is. Nou, net so het ons voor die pandemie voortgeleef met die identiteit waarbinne baie van ons so gemaklik begin voel het. Het ons nie dalk ons identiteit te veel rondom die fisiese samekomste gebou en begin vergeet waaroor dit werklik gaan nie? Wat mens ook mooi moet onderskei is wat hierdie identiteit in die kerk en die fisiese samekoms is. Dit is nie so seer identiteit in op sigself nie, maar meer 'n ding van metafore en beelde wat ondersteunend en bydraend is tot ons geloofidentiteit. Nou, in maart 2020 het die verstaan van kerkwees by verskeie mense in gedrang gekom. Dit is asof die geloofsidentiteit wat ons gehad het, nou aangeval word. Gewoonlik het mense op Sondag kerk toe gegaan, wat deel van 'n mens se roetine was, en ewe skielik was dit nou net nie meer daar gewees nie. Die toets het hier vir verskeie mense ingekom. Die kerk, die fisiese gebou, is nie meer daar vir ons toegang nie. So waar kan 'n mens dan nou ons geloof en hoop identiteit vind? Daar is 'n fyn, maar 'n baie belangrike onderskeiding wat ons hier moet aantref. Ons sal nou weer verder oor dit praat. Nou wanneer ons na vers 2 kyk, sien ons Petrus wys hier uit. Soos 'n pasgebore babietjie smag na moedersmelk, lê dit in ons om te smag na geestelike melk. Nou, hierdie geestelike melk verwys natuurlik na die woord, die Bybel. Net soos 'n babietjie melk nodig het om te groei, het ons as nuutgeborenes in Christus die woord, die Bybel nodig om te groei. Nou, in vers 4 kan ons sien dat daar 'n aanroep aan ons is om na die lewende klip toe te gaan. Die klip wat afgekeer is, wat weggegooi is. Toch is die klip wat verwerp en weggegooi is, die klip wat die hoeksteen van alles geword het. Hierdie klip of hoeksteen verwys natuurlik na Jesus. Hy was verwerp deur die mense en is gekruisig. Maar op die ou einde van die dag het hy die belangrikste steen in ons Christen geloof geword. Hy is die fondasie waarop alles gebou is. Dit is in hom die lewende steen, die fondasie waarin ons begin om ons geloofsidentiteit te vind en te bou.
Nou, om ons geloofidentiteit te verstaan, moet ons sien en verstaan wat in vers 9 geskryf staan. Ons is die uitverkorene geslag. Nou, as jy in die 83 vertaling gaan lees, word hy vertaal met die uitverkorene volk. Ek en jy is elkeen speciaal gekies om deel van Christus' volk te wees. Om voort te bou op die lewende steen wat ons fondasie is. Nou, so kan ons die vraag dan vra, wie is ons? Waar lê ons geloofsidentiteit en so ook ons hoopidentiteit? Die gedeelte gaan verder en wys vir ons, ons is 'n koninklike priesterdom. Ons is lewende stene en deel van 'n heilige nasie, 'n volk wat aan God behoort. Nou wat vir my dit mooi uitbeeld is die Heidelbergse Katekisme. Of julle sal dit ook ken as die volgende lied. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kostbare bloed het hy my vry gekoop. Dit is my anker, my vaste hoop. Nou, wanneer ons die woorde in ons harte hou, sal ons altyd weet wat ons geloofsidentiteit is. Ons identiteit lê nie in ons werk, eiendom of politiek nie. Nee, dit lê in ons lewenssteen. Dit maak ons deel van die geestelike huis van God. Ons identiteit lê nie in die fisiese kerkgebou nie. Ons is deel van 'n lewendgewende liggaam wat groter as die fisiese kerkgebou is. In hierdie moeilike tye smag ons wel om terug te gaan na die fisiese kerkgebou om saam met ons medegelowiges die Here te aanbid, saam met hulle te sing, saam met hulle te wees, te kuier. Nou, wanneer ek sê die identiteit lê nie in die kerk nie, bedoel ek nie dit sleg nie. Ek bedoel die kerk is daar om ons identiteit te help ontwikkel, te vorm, te vestig. Ons sien ook hier dat ons koninklik is, wat beteken ons is koningskinders. Ons is prinse, prinsesse. Dit beteken ook dat ons heers oor die sonde en die sonde nie oor ons nie. Dit wil sê, jy en ek is uiters spesiaal vir God. Is dit nie opwindend om te hoor nie? In die tyd dat die brief geskryf was, was daar verskeie vervolgings teenoor die Christene gewees. Daar was verskeie bedreigings teenoor hulle en hulle het gevoel of hulle verlore was, of hulle nie meer 'n doel of 'n plek het om by in te pas nie. Hulle het gevoel of hulle geloofsidentiteit begin verloor. Net so kan ons dit deurtrek na vandag se konteks toe. Nou met hierdie pandemie voel dit vir baie van ons, vir baie mense, ook soos 'n bedreiging, iets wat 'n inbraak maak op ons geloofsidentiteit. In die tyd dat die brief geskryf was, was dit vir die hoorders amazing gewees om te hoor dat hulle die uitverkore volk is, dat hulle deel van 'n koninklike priesterdom is. Nou, net soos hulle, is baie van ons vandag ook ontwortel. Ons is vervreemd met hierdie pandemie. Wat moet ons nou doen? By vers 5 sien ons ook dat ons 'n heilige priesterdom is. Dit beteken ons moet die woord aan almal gaan verkondig. Nou vra hulle dalk seker, maar hoe moet ons dit wees? Moet ons dit doen? Almal van ons is nie predikante nie. Nou 2 Timoteus 2 vers 2 sê: En dra dit wat jy deur baie getuies van my gehoor het, oor aan die betroubare mense wat bekwaam sal wees om ook die ander te onderrig. In die boek Exodus, hoofstuk 19, het die Here aan Moses gesê: So moet jy in die huis van Jakob sê en aan die kinders van Israel verkondig. Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenare gedoen het en dat ek julle op arendsvlerke gedra het
en julle na my toe gebring het. As julle dan nou terdee na my stem luister en my verbod hou, sal julle my eiendom uit alle volke wees, want die hele aarde is myne, en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Hier is die evangelie boodskap wat millennia voor die kruis geopenbaar was. God red sy volk, verlos hulle uit die sonde en van die verslawing van hulle sonde en beveel hulle dan om sy spesiale verbondsvolk voor die hele wêreld hom lief te hê. En ook te gehoorsaam. Dit wil sê dat ons as priesters in die wêreld met God se genade moet gaan bedien. Met ons stene inbou in die geestelike huis van God se koninkryk. Aan die begin van die gedeelte in vers 1 sien ons dat ons alles wat sleg is, alle bedrog, jaloesie en geskinder moet los, moet neerlê. Hier word opnuut weer aan almal van ons uitgenooi om op te hou met dit. Ons geloofsidentiteit lê nie in dit nie, maar doen eerder afbreek daaraan. Dit is die klip wat oor ons val, ons toon teenstamp. Nou, wanneer ons die lewensgewende steen, met ander woorde Christus, deel maak van ons lewens en die woord, die geestesmelk begin inneem wat ons nie meer sukkel om te weet waar ons geloof identiteit lê nie. Ons gaan weet dat ons 'n volk is wat aan God behoort en uit dit uit gaan ons roeping vanself ook kan uitvloei. Ons roeping van disipelskap, soos ons vroeër gehoor het. Wanneer ons die identiteit opnuut weer ontdek, gaan dit wees soof ons tuin wat uit ons uitvloei. Ons gaan dit aan almal wil verkondig. Die goeie nuus van die lewenssteen, ons fondasie. Hy wat ons uit die duisternis van ons sekerheid uitgeroep het in sy lig in hierdie wonderlike lewe wat hy, Jesus Christus, vir ons gegee het toe hy die dag aan die kruis gesterf het en op die derde dag weer opgestaan het uit die dood. So om saam te vat, waar kom jou identiteit vandaan? Wanneer het goed gaan met jou en jou gesin en familie, besef mens nie altyd die belangrikheid van 'n mens se geloofsidentiteit nie. So kan ons opnuut weer ons geloofsidentiteit ontdek en opbou uit die hoeksteen van Christus en so ook opnuut 'n hoop identiteit vestig. In verse 9 tot 10 kan ons sien in watter wonderlike posisie ons is en wat se voorreg ons het om deel te vorm van Christus in ons identiteit. Ons is die uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige nasie. Ons is 'n volk wat aan God behoort. As ons ons identiteit in Hom bou, sal ons nooit weer identiteitloos wees nie. Ons sal weet wie ons is, waar ons hoort. As ons identiteit in Christus gebou word, dan bou ons ons identiteit as kerk op hierdie hoeksteen, hierdie fondasie, hierdie fundament. So sal die kerk vanself uit dit uitvloei en ook ontwikkel en deel van ons identiteit. Die identiteit versterk ons geloof en gee ons hoop. So, gaan vandag hier weg. Kyk weer opnuut na wat jou geloofsidentiteit is. En of dit dalk bietjie verlore gegaan het met tyd nie. Leef soos wat vers 9 ons beveel en verkondig dit aan almal daar buite. Dit is immers ons roeping as disippels van die Here om dit aan almal te gaan vertel. Vind weer jou geloofsidentiteit
en leef met hoop in hierdie onsekere tye. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons kan weet ons is 'n uitverkorene volk, 'n koninklike priesterdom en dat ons fondasie in Christus kan vind. Help ons om opnuut weer ons geloofsidentiteit te kan vind en te kan weet waar dit lê. Here, help dat mense weer hoop sal beleef. Hoop in hierdie onsekere tyd, hierdie tyd van die pandemie. Help almal wat siek is, wat familie het wat siek is. Help dat hulle sal genees. Here, staan die mense by wat broos is. Hierdie mense wat iemand verloor het in hierdie moeilike tyd. Wees met ons gemeente, al ons lidmate. Wees ook met ons land, sy mense, die leierskap. Here, hou ook die hand van beskerming oor al die mense. Gee ons almal weer hoop en moed in hierdie onsekere pandemie voorstye. Here, ons weet U is daar vir ons. U het vir ons aan die kruis gesterf. Here, ons vra dit nie omdat ons verdien nie, maar net alleen uit die grote genade. Amen. Julle kan ook julle lig laat skyn na buite toe deur hoop te gee en hoe julle dit kan doen is deur julle dankoffers te gee. Nou, julle kan dit digitaal gee deur na die bankrekening hieronder toe te gaan of julle kan op die SnapScan dit inscan en dan net so betaal. Ons gaan ook aan met ons eredienste deur die vakansie, so julle kan uitkyk op ons digitale platforms vir ons graffiti eredienste en so ook die Lux Mundi eredienste. Julle kan dit op ons YouTube kanaal gaan kry of op Facebook. As julle nog nie op een van ons WhatsApp groepe is nie, kan julle een van ons laat weet en ons sal julle op die groepe sit.
Mag jullie weggaan vandag en geseend wees en opnuut weer jullie geloofsidentiteit ontdek in Christus. Dat jullie geanker sal wees in die levensgevende fondatie van ons Heere Jesus Christus, ons God. En dat sy gees oor jullie sal kom, dat jullie hoop sal hê in hierdie pandemietyd, in hierdie tyd verder en vorentoe. Wees veilig deur die week en ons sien jullie volgende week. Amen.